Nou gaan ons kyk na die bronne waar ons prosas kan gaan soek. In die eerste plek kan ons by 'n roman begin. 'n Roman is 'n lang prosa verhaal waarin die lewens van mense teen 'n bepaalde agtergrond uitgebeeld word. Skrywers soos Daleen Matthee, Marita van der Vyver, Andre P. Brink, Jaco Jacobs en nog vele meer is uitstekende bronne om as wegspringplek te gebruik as jy na 'n geskikte prosa sou soek. Kortverhale is jou volgende bron. 'n Kortverhaal is basies dieselfde as 'n roman. Dis net in 'n korter vorm, dis meer gekonsentreerd. Voorbeelde van goeie kortverhaalskrywers is Henny Oukamp, Rihanna Skeepers, Nathaniel en Jan Spies byvoorbeeld. Sterkte met die soek van hierdie prosas.